Goeiedag en hartelijk welkom bij Regheid met Robinson hier op Litnet. Mediese wetenschappelijkers raak al meer bekommerd oor die lang COVID-syndroom. Soveel als 1 uit 4 patiënten soeg met die symptomen van die virus wat tot 6 maanden lang kan voorkomen. In die proces word die breinse werking aangetast. En in die algemeen waarsku psychiaters dat die langdurige blootstelling aan inperkings en afsondering die geestesgezondheid van mensen verswak. Onze twee speciale gasten, Rus Tron, een internist van Kaapstad, het een studie gemaakt het van lang COVID, en professor Christoffel Grobler, een neurologische psychiater van Kaberga, wat al meer patiënten krijgt wat lei aan onder meer depressie en angst. Welkom, ik denk ons begin bij Rust. Verduidelijk net voor ons, wat is hier die syndroom? Dit is patiënten wat 12 weken na COVID nog steeds symptomen heeft. Nie symptome van die actieve virus nie, want onthou die virus het reeds opgeklaar, maar dit is nagevolge van die COVID-infectie, waarvan die eerste een is dyspnee of kort asemheid, en dit mag een fysische ziekte wees, en ons kan terugkom so en toe. Dan het ons die cognitieve dysfunctie, dis waar hulle sukkel met concentratie, met geheue, met slaap, met angststering, en dan die die symptoom wat die langste voordier en wat die moeilijkste is om te behandelen, is een erge moegheid of uitputbaarheid. Patiënten wat net nie kracht het nie, wat net nie lus het nie. Selfs net weer te concentreer, raak hulle moeg en uitgeput. Sê vir my, is hierdie met ander woorde, die lang syndroom is die gevolge van COVID-infectie en nie zodanig een ziekte op zichzelf. De draak is ziekte op sy eie, maar ons moet besef dat die patiënt ook meer die COVID-virus nie. Hulle gaan nie meer positief toets nie, en hulle is ook nie aansteeklik in die fase. Maar hierdie is symptome wat ontwikkel as gevolg van hulle blootstelling aan die coronavirus. Ons kry fysische symptome, met ander woorde, patiënt is kort asem omdat hulle long aangetast is. Nou, hulle het bloedklonte gehad in die long, hulle het infectie gehad in die long, hulle het nou een stijve longsyndroom ontwikkeld, dus noem interstitiële fibrose in die long. Of hulle kan hart aangetast hê, ons weet dat die coronavirus, dan kan vir jou myokarditis, perikarditis, geen inflammatie van die hartspier. Dit kan maak dat die hartspier zwak, maar baie meer algemeen sien as dat patiënte klaar van kort asemheid omdat die hart uit ritme uitgaan. Die sogenaamde POTS-syndroom word goed beskrywe in die patiënte met die lang COVID. En dit is waar hulle van posturale postatiese tachycardie-syndroom ontwikkel. Dus as die dok, as ek na my horlosie kyk wat my spoed monitor, dan is my spoed 70-80, maar as ek opstaan, gaan hy sommer op na 120 of 150 en dan voel het vir my, ek gaan flauw raak. Bloederike val, spoed versnel, en dit is een klassieke syndroom wat met post of lang COVID geassocieer word. Ons weet dat die lichaam word aangetast, professor Pretorius van Stellenbosch het gewys, dat daar in die lang COVID syndroom baie meer microklonte in die patiëntse bloed teenwoordig is, hoogte plasmogeen aktivering, ons monitor dit B-dimer. Aan die ene kant is daar bloedklonte, aan die andere kant is daar een inflammatorische proces plaasgevind. Jou lichaam word of dier die virus opvalt, of hy reageer tegen die virus, en die inflammatorische proces kan amper soos een auto-immuunsiekte, soos lupus of rheumatoïde artritis, waar spierpyn, rugspyne gee, hierdie moegheid gee, voordeel bydra tot die brein dysfunksie syndroom. Ek vra vir Dr. Stoffel om net vir ons een bietjie spesifiek na die brein te kyk, en te sê, het dit een directe effect op die brein? Ek denk so in die voorbijgaan het Rust het genoem, maar geef ons net meer een prentjie van hoe praktisch word die brein aangetast en wat is die gevolge daarvan? Maar ons weet dat die virus die brein specifiek kan aantast. Hoe dit die brein aantast is vir ons nog half onzeker en onbekend. Hulle kry bijvoorbeeld in postmortems het hulle mense gekry wat megakariosiete het in die klein bloedvate van die brein, wat nie een sel is wat behoort in die brein voor te kom nie, en dus kry jy mense wat baie vinnig kognitief achteruit gaan, maar ek wil amper sê, dis daarom die uitsondering wat mense verskrikkelijk vinnig kognitief achteruit gaan, alhoewel ek dit al gesien het. Maar wat my fascineer van lang COVID is, dat dit die eerste siekte wat
dier patiënte 'n naam gekry het. Met ander woorde, as gevolg van sosiale media het mense by mekaar begin uitkom en sê, maar ek het nog steeds simptome en hulle verwys net na die simptome in die eerste 4 weke. Maar ek het dan nog steeds simptome en toe begin hulle met mekaar praat op sosiale media en toe word dit, toe kry dit 'n siekte en toe kry die siekte 'n naam en dit word toe lang COVID. So ek kan nog baie sê, maar ek hou nogal van om daarna te verwys in terme van statistieke. En as ons kyk na die psigiese invloed van lang COVID op pasiënte, wil ek ook begin eers by die akute effek. So binne die eerste 4 weke, soos Rust gesê het, dan is dit dis eers daarna wat ons begin dink dit lang COVID te noem. En ek val myself my eie gedagteproses nou in die rede. Die ander ding wat die versekeringsbedryf was baie bekommerd oor 'n toeloop in eise rondom die nagevolge van COVID en hulle die vrees gebaseer op dit wat voorheen gebeur het. En daar was baie vrese dat COVID sal wees soos ander sindrome soos die MERS en die SARS pandemies en dat hulle gedink het maar ons gaan weer 'n post-virale sindroom sien. Maar COVID is anders. COVID tas multiple sisteme aan soos wat Rus nou verduidelik het. So nie net die brein nie, dit tas die hart aan, dit tas die longe aan. So daar's verskillende sisteme wat aangetast word. So dit wil al klaar lyk asof die komplikasies, die lang komplikasies van COVID is anderster as wat ons met vorige pandemies ervaar het. Ek kan nog aangaan, Freek, jy moet vir my sê wanneer ek moet stop. Ja, sê net vir my, is dit al hoe meer wat julle hierdie soort van pasiënte kry of nie? Definitief. Elke ek doen wat ons noem disability assessments vir die versekeringsbedryf en letterlik elke pasiënt wat ek sien, het een of ander deel van die onderhoud het is daar iets wat te doen het met COVID. En dit het nou 'n standaard vraag gevra geword by my. Het jy al COVID gehad? Het jy nog steeds simptome? Wat was jou ervaring terwyl jy COVID gehad het? So definitief, ek sien nie meer 'n persoon wat nie 'n storie het wat rondom COVID iets te doen het, welke hulle die self COVID gehad het of dalk 'n familielid wat COVID gehad het. So in die algemeen is dit dat 'n persoon het eers hierdie COVID onderlede en dan herstel hy al soort van daarvan, dan dink jy is nou reg om huis toe te gaan, maar dan skielik dan kom jy agter nee, maar daar is nog probleme. En hierdie tweede sarsie van probleme is dan nou hierdie lang COVID. Ja. So as ek kan ingaan en ek seker Rus kan dit baie aanvul met die fisiese dinge, maar as ons net bietjie kyk na die statistieke, ek is mal oor statistieke want statistieke sit vir ons goed in perspektief. So lang COVID vir in terme van angs en depressie, omtrent 1 uit elke 5 mense het wat COVID gehad het angs en depressie. Nou dit al klaar, as jy 'n gesin het van 5 mense en een van hulle of angs of depressie of beide hê. In terme van posttraumatiese stres wat baie keer aanleiding gee tot baie swak lewenskwaliteit, is dit omtrent 1 in 4 mense. Baie van die wat in die hospitaal geëindig het kom uit met posttraumatiese stres simptome. En dan Rust het verwys na die brain fog en hy het gesê hy het nog nie 'n lekker woord nie. Rust, ek het vir jou 'n lekker woord. Dink dofheid. Die mense beskryf 'n dofheid wanneer hulle dink, 'n sukkel om by die regte woord uit te kom as hulle COVID gehad het. En daar is iets fout in die brein, né? Dit lyk so. Dit lyk definitief so of daar iets fout in die brein is. Ons is nog nie seker presies wat nie. Kan ek vra Rust, nou is daar bepaalde mense, pasiënte wat waarskynlik meer vatbaar is as ander en wat is dit op grond waarvan kan jy dit sê? Ons kom by wie kry lang COVID syndroom en dit is pasiënte wat ernstig COVID gehad het, met ander woorde hoër kans vir mense wat gehospitaliseer was om COVID te kry. Hoe ouer jy is, hoe hoër is die kans om lang COVID syndroom te ontwikkel. En dan is daar sekere komorbiditeite wat dit gee, veral pasiënte wat asma gehad het. En dan vrouens het 'n hoër kans om lang COVID syndroom te ontwikkel. Maar lang COVID syndroom is ook by kinders beskryf. So kinders kan dit ook kry. Die insidensie is laag, is nader aan 10% in plaas van 39% soos met ouer persone,
maar kinders kan het net zo erg kry, en kinders maskeer die symptome van depressie baie beter. So, hulle presenteer nie met, ek voel sleg, ek is neerslagtig, ek sien nie hoop vir die toekomst nie. Hulle kry meer die fysiologiese beskeiding, waaroor Stoffel kan sê, en dit is juist by hulle wat met die gevaar loop, om die lang COVID of die effect van dit op die psyche, die gemoed, te mis, en dan sien ons 'n ernstige krisis wat kan plaasvind. Rust, jy het nou so 'n bietjie gepraat ook al oor die effekte daarvan op die geestesgesondheidstoestand van die mense in hierdie land, maar as ek nou spesifiek kan vraag vir Stoffel, om net uit te brei daarop. Eerstens net, hierdie lang syndroom self het natuurlijk sekere psychische gevolge, maar so is dat die hele pandemie in die geheel het ook seker vir allemaal gevolge, psychisch. Definitief, en daar is baie interessante statistieke daar weer eens, waar in die algemene populatie het ons gevind, en dis 'n wereldwye studie wat gedoen is, dat omtrent 1 in 3 mense, en dis net as gevolg van die pandemie, dis nie noodwendig mense wat COVID gehad het nie, 1 in 3 mense het angst, 1 in 5 mense het ernstige depressie, en so omtrent, so 7% van die algemene populatie het posttraumatiese stres. Maar as jy dit nou vergelyk met gesondheidswerkers, dan tot 49% van gesondheidswerkers byvoorbeeld posttraumatiese stres. En die interessante ding is, hulle angsvlakke is 'n bietjie minder, maar die depressie is hoër. En my verklaring daarvoor is dat ek dink die gesondheidswerkers verstaan die virus dalk beter as die algemene populatie, so hulle het nie dieselfde angsvlakke in terme van die onsekerheid nie, maar die magteloosheid, ek dink, lei nogal tot depressie onder gesondheidswerkers. So, maar albei hierdie groepe, die gewone mens op straat en die gesondheidswerkers, ons allemaal voel die pyn van die pandemie nog steeds. Rus, nou jy loop seker self rond in sale van hospitaal aan Johan, en praat met van die mense, sien wat met hulle gebeur. Beskryf net 'n bietjie, wat is jou ervaring van mense binne in hospitale sale reeds waar hulle behandel word, die sielkundige effek daarvan? Felix, soos wat ek gesê het, wanneer ons die pasiënt in die hospitaal toelaat, en vir alles soos hulle nou skuiwe na die ICU toe, op intensieve sorg, en hulle kry hoë vloei suurstof, dan kan jy sien dat hierdie pasiënte weet nou al, hulle ervaar nie net dat hulle in die moeilikheid is nie, maar hulle weet, hulle het uitkomste gesien, hulle het data gesien, so hulle begin bekommerd raak, dat hulle dieselfde afwaartse spiraal mag kry. Soos ek gesê het, in die ICU is daar nie 'n dag-nag ritme nie, dit is 'n besige plek, dit is om op 'n lughawe te slaap, waar daar heeltyd aankondigings is, heeltyd beweging is, pasiënte is bang om te slaap. Vir 'n gewone pasiënt wat ek in die intensiewe sorg toelaat, gee ek in die aand 'n sedeermiddel, 'n slaapmiddel. Maar vir die COVID pasiënt is dit moeilik, want as ek vir my slaapmiddel gee, vat ek sy dryf vir asemhaling weg en verhoog ek sy risiko om op 'n ventilator te eindig. So ek moet nou ander medikasie gebruik om te help om te slaap as my gewone slaapmedikasie. So die pasiënte ontwikkel 'n slaapstoring. Hulle raak angstig. Hulle het nie die emosionele ondersteuning van hulle families. Families kan, besoekers kan nie inkom in die hospitaal nie. En ons as gesondheidswerkers moet nou baie keer die familie vir die pasiënt langs sy bed wees, maar ek ook moet die pasiënt verteenwoordig by die familie, want ek moet heeldag met die familie terugvoer gee en in kontak wees. En ek dink dit dra by tot wat Stoffel gesê het, dat gesondheidswerkers het op die stadium 'n baie hoër insidensie van om uitgebrand te wees, 'n hoër kans om depressie te ontwikkel. Jy weet, ons beplan nou al vir die moontlike vierde vlaag wat gaan inkom. Ons weet waar deur ons is met die eerste, die tweede en die derde vlaag. En jy wil amper sê, ek sien nie kans om weer daardeur te gaan. Maar ons as gesondheidswerkers het nie 'n keuse nie. Ons is die persone wat daar moet wees om te kan hulp gee. En op die stadium kom jy wees wat jy sê, maar ek wil nie meer die sterke wees nie. Ek wil nie meer die een wees wat almal kan help nie. Kan iemand nie nou vir my help nie. Jy self byvoorbeeld, wat gee jou die motivering om aan te gaan, wetende dat dit ook 'n uitwerking het, waarskynlik op jou self? Freek, met die eerste en die tweede vraag, was dit die eerste keer in my loopbaan, wat ek party oggende gestop het by die hospitaal en bang was om uit my motor te klim, want ek was bang, ek het nie
ek het 'n verantwoordelikheid teenoor my pasiënte, maar ek het nie, en ek weet ek moet hulle gaan sien, ek het nie 'n keuse nie, daar is niemand anders nie. En, maar jy weet nie, gaan jy vandag siek word, hoe siek gaan jy word, of gaan ek die kiem huis toe vat en gaan my vrou siek word, gaan my kinders siek word, oor ek dit huis toe gebring het. Na die inenting is daar een groot deel van die las wat op ons, van ons afgeval het en voel jy baie veiliger self as persoon. In die eerste en die tweede vlaag het ek heel wat van my collega's en verpleegpersoneel, fysiotherapeute gesien wat siek geword het, self toegelaat en gehanteer. Na inenting van die gesondheidswerkers het ek nie een gesondheidswerker weer by my in die hospitaal toegelaat nie. So dis belangrik. Ons is nou omtrent 8 maande na ons aanvanklike inenting as gesondheidswerkers en ons sien die literatuur wat sê dat daar mag nou ontsnap wees. So ons begin allemaal nou weer angstig raak vir die moontlikheid van die vierde vlaag en ons begin allemaal beklei om weer in die ry te kan kom om 'n sogenaamde boosterdosering te kry om onsself te beveilig. Wat is die behandeling eerstens wat julle gee vir die COVID pasiënte en dan die wat nou die daarna die syndroom opgetel op 'n manier. So moet jy een stel medisyne gee en dan verander jy dit weer vir die syndroom of nie? Ja, die behandeling van die akute COVID pasiënt is hoofsaaklik om die pasiënt se suurstofvlakke bo 90 te handhaaf. Ons weet dat inhalasie steroïde wat jy inasem voorkom dat die pasiënt ernstig siek raak, so daar is 'n plek voor vroeg in die siekte daarvoor. Ons weet dat dexamethasone of parenterale steroïde in die fase van die ou persoon in die hospitaal het mortaliteit met 30% afgebring. Daar is sekere medikasie wat ons gebruik om immuunrespons te moduleer. Ons keer vir sekondêre infeksies en ons fokus baie op die voorkoming van bloedklonte of die hantering van bloedklonte. Dis in die akute fase. As ons die pasiënt sien wat nou terugkom met die lang COVID simptome, veral as hulle nou kort asem het, is dit my werk as internis of dokter om uit te skakel dat dit nie 'n fisiese ding is nie. Met ander woorde, ek moet seker maak dat die hart funksioneer goed. So ek moet kyk om ondersoek dat daar nie tekens van hartversaking is nie, dat daar nie teken van ritmeverstoornis is nie. Ek moet seker maak, waar staan ek met sy longe? Is daar nog tekens van infeksie in die long? Is daar bloedklonte in die long? Is dit 'n stywe longsindroom wat lang gaan vat om te herstel? Ek moet kyk wat die effek is op die metabolisme van die pasiënt, want ons weet 16% van pasiënte wat COVID kry ontwikkel diabetes, want die COVID, jou immuunrespons tas ook die pankreas aan, en die behandeling kan ook diabetes veroorsaak. So ek moet nou al die fisiese goed uitskakel, en as ek dit uitgeskakel het en geoptimaliseer het, dan het ek die hulp nodig van my collega's in die geestesgesondheidsveld om die pasiënt te help. En dit is nie dat die pasiënt net sê, ek voel sleg. Nee, hulle het 'n rede om sleg en moeg te voel. En dit is nie 'n moegheid wat jy jou verbeel nie. Dit is 'n tamheid, dit is 'n moegheid wat jou aftrek. Of het die oordragstof is in die brein wat uitgeput is, of het net 'n inflammatoriese respons in die brein is, of daar mikroklonte in die brein is wat dit veroorsaak het, is moeilik om te sê. Maar hierdie pasiënte het dan ondersteuning nodig en hulle het medikasie nodig om hulle slaappatroon te herstel, om hulle te help om beter te konsentreer, om hulle dryf te herstel. Maar ook moet mense hulle oppas dat ons nie 'n pasiënt kry wat vir ons allemaal voorgee dat hy goed doen. En dan lees ons môre in die koerant van 'n persoon wat self dood gepleeg het. En dit is om daai pasiënt te identifiseer. Weet tot 1 uit 6 pasiënte wat lang COVID ontwikkel het, 6 maande na die tyd nog nie terug by die werk nie. So dit het 'n geweldige uitrol effek komplikasies, nie net op die persoon self, op sy gesin, maar op die gemeenskap, op sy werk, oral waar hy betrokke is. So die lang COVID syndroom moet nie geïgnoreer word nie, dit moet aangespreek word, want dit het 'n tweede effek op mortaliteit. Ons sien die statistieke in die koerant van mense wat doodgaan van COVID. Lang COVID se komplikasies word nie gerapporteer nie, want dit word nie direk toegeskryf aan die COVID virus soos in die akute fase nie. Kom ons vra dan vir Stoffel, hoe behandel jy dan so 'n pasiënt wat nou oorgaan na daai tweede fase?
Ek wil net iets noem wat rus my aan laat dink het en die mense wat in die intensieve sorg eenheid eindig en hierdie was nie pasiënte nie, maar dis letterlik twee mense wat ek gesien het, 'n kollega wat 'n sielkundige is en 'n vriend van my wat albei psigotiese simptome gehad het. Hulle het gehalusineer, hulle het albei goed gesien terwyl hulle in die intensieve sorg eenheid was, en dis vir mense ongelooflik ontstellend. En dan om terug te kom na wat rus nou net gesê het, wil ek regtig die kykers aanmoedig, as jy simptome het wat vir jou voel soos swaarmoedigheid of swartgalligheid of 'n kroniese moegheid wat net nie wil weggaan nie, of jy begin angsaanvalle kry of jy sukkel om te slaap, of jy begin gedagtes kry dat die lewe nie die moeite werd is en selfdood gedagtes kry, dan moet jy hulp soek. En of jy dit begin by 'n sielkundige en of jy begin by jou algemene praktisyn en of jy begin by 'n psigiater, is om dit ewe eintlik, solank jy net begin hulp soek. En in rus het 'n klomp goed aangeraak, maar ek dink wat ek wil beklemtoon is dat mense moet hulp soek. As jy voel jy kry swaar, soek hulp, reik uit. Daar's baie hulplyne. Die Suid-Afrikaanse ek sê dit altyd in Engels, South African Depression and Anxiety Disorder Support Group het baie hulplyne, en dis 'n Google weg. En dan in terme van die behandeling gaan party mense gaan moet psigoterapie kry, hulle gaan moet praat oor hierdie ervarings, en party gaan 'n medikasie moet kry wat ernstig depressief raak. So ek wil regtig mense aanmoedig om as hulle begin voel hulle kry swaar, om uit te reik, en nie net te wag om dat dinge verbygaan nie. En dan wat ek ook wil sê, na aanleiding van wat Rus gesê het, is ons moenie vergeet van die rol van die arbeidsterapeut en die fisioterapeut hier nie. Veral as dit kom by die moegheid, die stywe longe en goed wat ek nie eintlik veel van weet nie. Maar daai ernstige moegheid kan ook 'n fisioterapeut kan help, die terugkeer na die werk, 'n arbeidsterapeut kan help. So ek dink ons soos hulle sê, die allied health professionals, so hulp moet ook ingeroep word, en dis hierdie is 'n siekte wat ons as 'n span saam die mense moet behandel. Maar ek kan my voorstel, jy ervaar waarskynlik dat daar 'n geweldige effek is op die pasiënt self en familielede, as die familie byvoorbeeld nie naby hom of haar toegelaat word. Ja, en veral as die persoon oorlede is en die familielede kon nie naby wees nie, en hulle kon nie totsiens gesê het nie, dit veroorsaak gecompliseerde rouprosesse by mense, en mense moet definitief, ek dink COVID het 'n vreemde nadraai in die sin dat die stigma rondom geestesgesondheid het, ek dink, 'n bietjie verminder, en ek dink dit is vir mense makliker om weer te praat oor hulle geestesongesteldheid, en is vir hulle makliker om hulp te soek. En daar's baie gesprekke in die onder gesondheidswerkers op die oomblik oor die effek van COVID op ons en op uitbranding, en ek kan 'n hele 10 minute ononderbroke praat net oor uitbranding onder gesondheidswerkers. Goed, kom ons kom terug by rus. Rus, wat sê jy vir die gewone mens sê, moet hulle voorop uitkyk en moet hulle versigtig wees? Hoe kan hulle voorkom, met ander woorde, dat hulle in die tweede fase van 'n toestand ingaan? Vreek, die belangrikste is om te sê, kom ons voorkom eers dat die pasiënt COVID kry. As hulle nie COVID gekry het nie, kan hulle nie lang COVID kry nie. En die belangrikste hier, behalwe vir jou maskers en jou sosiale afstande, is om ingeënt te word. Ons weet dat inenting verlaag jou kans om siek te raak, nie volledig nie, maar verlaag jou risiko met die by 55%. Om ernstig siek te raak, gehospitaliseer te word met in die 70%, en om in 'n ICU te eindig of om dood te gaan, met 96% plus. So sommige pasiënte gaan ingeënt word en wel nog COVID ontwikkel, maar hulle gaan nie ernstig siek raak nie. En daar's goeie data wat nou wys dat 'n pasiënt wat ingeënt is en dan COVID ontwikkel, se kanse om lang COVID te ontwikkel is 50% laer. So een, die inenting gaan keer dat jy COVID kry, en as jy dit sou kry, is jou kans reeds die helfte minder as iemand anders om lang COVID te ontwikkel. Twee is jou sosiale ondersteuningsstruktuur, dink ek krities belangrik, en dis deel van die probleem met COVID, is dat dit ons sosiale ondersteuningsstruktuur van ons weggevat het. Die feit dat ons nie by mekaar kan kuier, dat die normale interaksies tussen kinders en hulle sport en al die dinge van hulle weggevat is. So mens moet dophou vir wanneer patrone verander, wanneer pasiënte se dieetpatroon verander,
skielik eet hulle meer of hulle eet, hou op eet, hulle slaappatrone verander, hulle konsentrasie, hulle lus, hulle draai verander. Dan moet gevaarliggies aangaan en moet gesê word, jy kort help. Ek sê as internis, is my werk om die fysische skade van COVID na te kyk en uit te skakel, maar ek het by die meeste van die patiënte nodig om hande te vat met iemand anders wat hulle verder kan ondersteun. En soos Stoffel gesê het, die fysiotherapeut, die arbeidstherapeut, maar ook die psigiater en die kliniese sielkundige speel hier een groot rol. En hulle moet nie dink dat die moegheid van hierdie patiënte is gelijkstaande aan depressie. Hierdie is nie net een psychische, fysische moegheid nie, dis een moegheid wat mense aftakel en langtermijn lei die moegheid eerder tot die depressie as wat die depressie die moegheid veroorsaak. En daarom moet dit aangespreek word. Ten slotte dan, Stoffel, is jy mismoedig jouself oor hierdie situasie en die oplossing daarvan? Ek dink ons is moeg, ek is daarom nie mismoedig nie. Ek hoop dat die gesprekke soos hierdie sal mense aanspoor om hulp te soek. Rust het baie mooi opgesom, al die goed waarvoor mense moet uitkyk, maar ek wil vooral sê, as mense begin gedagtes oor selfdood kry, en of tieners begin praat oor selfdood, of hulle stuur donker WhatsApp boodskappe vir mekaar, en die ouwe stel dit op, navorsing het getoon dat as jy die gesprek met hulle hee, dan is daar verligting, en dat jy, wat jy nie moet doen, is om vir 'n tiener te sê, maar allemaal is lief vir jou, en jy moet nie aan so iets dink nie, of kyk net waarvoor kan jy alles dankbaar wees. Jy moet juist die teenoorgestelde doen, jy moet met hulle praat as hulle sulke donker gedagtes begin uitspreek en dan dadelijk hulp soek. Baie dankie aan die twee van julle, groot waardering vir ons twee kinders wat saam met ons nog verskyn het om te praat oor hierdie syndroom wat nog gevolg het op die pandemie. Alles van die beste en lekker blij.